hierdie jacket moet uittrek en of ek hom moet aanlos nie, maar ons sal nou kyk hoe gaan dit. Want ek weet nie van julle nie, maar dan is dit warm en dan is dit koud, en dan is dit so en dan is dit sis, en dan is ons in die baai en dan is ons op 'n ander plek. Ek weet nie waar ons is nou nie. Hierdie seisoene is vir my bietjie de mekaar. Ek weet nie van julle nie. Hulle sê dis die warmste winter wat ons en ek weet nie hoeveel jaar beleef het nie. Wie kan daarmee saamstem? Nee. Huish, julle lelike goeters. Wie somermense hierso? Sê ek bietjie die hande op die somermense. Ja, hier is nou sukkes. Wie is 'n wintermens? Julle weet my ma, hier sien hierso is sulke ouens hierso. My ma sê ook altyd vir my, nee, sy like 'n winterkwaai, want sy is dan soos 'n beer, sy hiberneer. Sy gaan kry daar vroeg in die oggend, vroeg in die aand, dan trek sy haar pyjamas aan, sy het al hierdie goeders aan. Wat se goeders kry mens nou deesdae op Temu of al hierdie ander plekke? Dis so 'n blanket ding wat jy aantrek en dan sit jy oral so. Het julle dit al gesien? Het julle daai slippers al gesien wat jy so kan insit? Dan sit jy sommer al twee voete in so 'n voetwarmer of 'n ding. Ek weet nie eers wat dit is nie. Het julle al hierdie goed gesien wat hulle alles vir winter het? Ja, hulle het baie goed vir winter, né? So ja, net soos elkeen van julle hulle eie julle gunsteling seisoen het, maak dit nie saak of jy van winter hou of nie, hy gaan kom. Of jy nou hou van hom of nie. En raai wat gebeur die oomblik as winter kom? Ek weet nie van julle nie. Maar my lewe verander 'n bietjie. Ja. Iewes skielik moet ons nou kamakastig in plaas van 9:30, 9 uur by die kerk wees. Nou wil ons nie opstaan nie, want my bed het arms, hy gryp my vas, dan sê hy vir my, hierdie bed is warm, en dan sê hy vir my, hierdie kombers is lekker. Ken julle daai storie? My man was nooit koulik nie. Maar ek moes soms so 2 jaar terug 'n warm kombers gaan koop, 'n electric blanket. Ek wil julle net sê, dan, jy weet mos as jy net so voor jy moet opstaan of net so voor jy geslaap, dan sit jy met aan, dat jy net bietjie ontdooi en dan klim jy mos weer uit. Ja. En ewe skielik drink ons meer koffie en ons net drink weer hot chocolate en ons koop Milo. Ons koop mos nie Milo in die somer nie, né? Ons koop mos nou koeldrank in die somer. Ons drink hot chocolate en ons drink koffie en ons eet sop. Ons eet ons nie sop in die somer nie, maar nou as dit winter is, dan eet ons sop. Dan koop ons Woolies se pakkies, ons vries dit. Okay nee, wag, hier in die middel van die maand Checkers. Checkers se pakkies. En dan vries ons dit en dan ontdooi ons dit en dan gaan ons aan. Ons eet sop. En weet julle wat doen ons nog? Ons kuier minder. Ewe skielik wil jy nêrens heen gaan nie, want ou maat, as die son afgaan, wil jy in jou huisie bly, voor die TV sit met jou pyjamas aan en alles moet net toe wees en warm wees en jy wil nêrens gaan nie. As iemand vir jou sê kom kuier, dan dink jy, kan ons dit vanoggend doen of vanmiddag of vroegoggend, want ek wil vanaand by my huis wees, ek wil nie uitgaan nie. Weet julle dit? Ja, en dan sit ons nog nader aan die verwarmers. Ewe skielik is daar 'n fight in die huis oor wie kry die warmste plek voor die heatertjie. My maat so rympie. My heatertjie, bring hom hierso. Ek weet nie van julle nie, maar ongelukkig gebeur die volgende goed. Ewe skielik betaal ons meer vir elektrisiteit. Ek weet nie wanneer laas het julle gesien, wat kos 'n unit van electricity in die winter nie. Jy koop net en dan kom jy agter nou is die minder eenhede en dan sê jy soos, hoe werk hierdie nou? Ek het nog laas maand het ek met R500 genoeg eenhede gekoop of whatever, ewe skielik is daar nie genoeg eenhede nie. Het julle gesien? Nou kos winter ons sommer meer geld ook, want nou moet die stoof aan, die electric blanket moet aan, die gasheater moet aan. Julle, nou begin hierdie winter nou nog in ons sak ook vat, hy vat in ons lyf en hy vat in ons sak. So ek weet nie of julle dit weet nie, maar winter kan ongemaklik wees. Nou net soos ons seisoene in die werklike lewe het ons seisoene in ons geestelike lewe. Amen. Ons lewens het seisoene en daar's somerseisoene. Alles gaan goed. Die kinders is okay, finansies werk uit. As ek bid, hoor die Here, hierdie ou wat ek getrou het, like ek weer, hy's okay, hy pla my nie te veel nie, ek is happy met hom, alles werk, jong, dit gaan net goed, lekker, somerseisoen in jou geestelike lewe, jy's net aan die gang, en God is op die troon, en alles is net lekker. En dan kom daar 'n winter. Jy kom van die dokter af, en ewe skielik is daar 'n diagnose wat jy nou glad nie verwag het nie. En jy dink, wow. Ewe skielik moet jy 'n begrafnis beplan.
Jy het nie gedink dit gaan gebeur nie. Ek kry hulle roep jou in by die werk en sê, ons het besluit om retrenchment packages uit te deel. Jy gaan jou werk verloor. Of hulle roep jou in en sê vir jou, jy kan hier by die maatskappy aanbly, maar jy moet asseblief by die volgende afdeling gaan werk en hulle skuif jou heeltemal rond. Of jy het 'n kind wat besluit het, hulle was op die stryd en narrow, alles het mooi gegaan, en iewes skielik gaan daar iets verkeerd. En jy dink vir jouself, waar is hierdie kind van my nou? Waarmee is hierdie kind van my nou besig? En jy het nie eers antwoorde nie, jy weet nie eers hoe om te begin, om te kyk, wat gaan aan nie. En hierdie winter bekruip jou. Iewes skielik, kom jy en jou man glad nie oor die weg nie. As hy opstaan in die oggend en dan dink jy wakker geword. Julle, daar kom daar wat dit moeilik is in jou lewe, wanneer daar winterseisoen is, daar kom daar wat jy net voel, weet julle wat, ek weet nie of julle dit al gehoor het nie, dan praat jy met iemand en sê hulle vir jou, ek is net moeg. Ek is net moeg, jou hart is net moeg. En dan vra jy vir jouself, waar is Jesus? Waar is die Here in hierdie winter? Waar is die Here? Want in die somer is dit nog maklik om hom te herken. Want God is mos goed. Waar is God in jou winters? Kom ons lees uit Johannes 16. Ons begin by vers 1. Hy sê, Johannes 16 vers 1, hy sê, hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Die Here praat self hierso. Jesus praat met sy disippels in Johannes, die 16e hoofstuk, en hy sê, hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban. Ja, daar kom 'n uur, dat elkeen wat julle om die lewe wil bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. Daar kom 'n dag, sê Jesus vir sy disippels, waar mense julle gaan verban, en dan gaan hulle dink, ons doen God 'n groot guns. Vers 3, en dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Vers 4, maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek julle dit gesê het. Ek wil daar net stop. Maar daar kom 'n woord, waaroor hierdie hele preek gaan, net na daai punt. Wat is die woord daar? Wat? Maar. Hoor wat doen die Here? Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. Jesus sê vir hulle, ek het nie vir julle hierdie goed vertel nie, want ek was nog die hele tyd saam met julle. Maar ek gaan nou weg. Nou is hy besig om met julle te praat, en hy sê vir hulle, ek gaan weg. Nou gaan ons nou verder lees, vers 5. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het, en niemand van julle vra my, waarheen gaan ek nie? Hierdie disippels vra nie eers vir die Here, waartoe gaan hulle nie? Weer 'n ander woord. Wat is die woord? Vers 6. Maar, omdat ek dit vir julle gesê het, het droefheid julle harte vervul. Die Here sê vir hulle, julle hoor ek gaan weg. Julle vra nie eers, waartoe gaan ek nie, julle is net hartseer. Vers 7. Begin weer met 'n woord. Dankie, julle kom nou mooi saggies by, ons gaan nou dit bietjie harder, ons gaan nou die volume optel. Maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle toe kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Dis ons gunsteling vers vir die tyd van Pinkster. Vers 8, en as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Kom ons skiep gou, want ek kon nie so baie lees nie, ons praat eintlik vanoggend oor die hele hoofstuk. Ek raak bietjie lui hier van vers 8 af, okay, julle ook. Okay, goed, kom ons gaan 20 toe, is julle reg? Lisel, gooi hom, 20, ash. Voorwaar, ek sweer, sê die Here. Ek sê vir julle, julle sal
ween en rou bedryf, maar die wêreld sal bly wees. En julle sal bedroefd wees. Wat staan daar? Maar, kom ons probeer nou weer almal saam. Maar, julle droefheid sal in blydskap verander. Vers 33, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Wat is die volgende een? Maar, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. God sien al die maars. Die disippels staan voor die vooraand van die grootste winter in hulle lewe. Hulle is bang. Hulle is onseker, want vir 3 jaar was Jesus saam met hulle. As hulle alleen was hy daar in die vlees, hy was naby hulle gewees. As hulle honger was, bid hy en hy maak broodjies en visse meer. As daar storm op die see was, sê hy vir die storm, bly stil, gaan lê, wees rustig. Hy's met hulle in die vlees. Dis vir hulle baie lekker. Nou sê hy vir hulle, ek gaan weg. Ek gaan weg, ek gaan nie meer fisies hier wees nie, ek gaan weg. Nou kom die disippels en hulle dink, wat doen ons nou as ons honger is? Wat doen ons nou as daar 'n storm is? Wat doen ons nou as daar 'n duiwel is? Want Jesus sê vir hulle, ek gaan weg. So alles gaan om hulle verander. En hulle is baie hartseer. Hulle is baie ongelukkig. Die skrif sê, droefheid het hulle harte gevul. Maar Jesus kom die heeltyd en gebruik een woord. Wat is sy woord? Maar. Dis asof Jesus elke keer wanneer die disippels net donker te sien, vir hulle sê, maar. Vanoggend wil ek vir jou sê, ons sien baie keer verlies. Maar Jesus sien God se plan. Jesus sê, maar ek sê vir julle die waarheid, dit is tot julle voordele as ek weggaan. Die disippels dink vir hulle self, Here, u gaan weggaan, hoe sal dit tot ons voordeel wees? Dit maak nie sin nie. Hoe gaan dit beter wees? Hulle dink vir hulle self, ons verloor Jesus in die vlees. Jesus sê, nee, julle het my nou langs julle beleef, maar nou gaan ek in julle kom woon. Ek gaan met die Heilige Gees stuur wat in julle midde is. Hy gaan deur julle werk. En dan kom Johannes 16 vers 8 tot 10 en hy sê, hoe gaan hy werk? Hy sê, hy gaan die wêreld oortuig van sonde. Hy gaan mense nader bring na Christus toe. Hy gaan hulle wys wat sonde is en wys wie Jesus werklik is. Dis wat die Heilige Gees kan kom doen. Hy gaan ons oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Die Here is besig om hulle die hele tyd te herinner aan hulle identiteit. Nie aan sy fisiese teenwoordigheid nie, aan wie hulle in hom is. Wanneer jy deur 'n winter gaan en jy voel God is stil, beteken dit nie hy werk nie. Dit beteken nie hy werk nie, inteendeel. Baie keer werk die Heilige Gees in stilte. Ek weet nie of julle gesien het nie, in die wintermaande. Het julle gesien hoe werk bome? Bome is hierbo, is alles af. Daar's geen blare nie. Wat is onder die grond aan die gang? Daai wortels staan sterk. Daai wortels is besig om te werk. Hulle trek water op. Hulle is besig om reg te maak vir lengte. As jy nou 'n boom oopsny, en julle weet bome het sulke ringe. As jy 'n boom oopsny en jy sien daar's 'n dik ring, beteken dit was 'n swaar winter. Dit het daai boom se bas sterker gemaak. Jy sien dit nie aan die buitekant nie. Dit beteken nie omdat jy nie die Here kan sien werk nie, hy werk glad nie. Ons sien veranderinge, maar God sien verbeteringe. Voorbereiding, ekskuus. Ons sien veranderinge, maar God sien voorbereiding. Elke winter begin met 'n verandering. Die disippels moes leer hoe om te leef sonder dat Jesus fisies in hulle teenwoordigheid is. Ons winters begin ook met 'n verandering.
Ons het die afsterwe van 'n geliefde. Ons moet werk verander, ons gesondheid verander, ons verhoudings verander, ons finansies verander. Prediker sê, daar's 'n tyd vir alles. Daar's 'n tyd om kom julle moet my nou help, wat sê prediker? Daar's 'n tyd vir alles onder die son. Daar's 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te ruk en dan gaan hy so aan. God mors nie seisoene nie, hy gebruik elkeen van hulle. Ons sien trane. Maar Jesus sien blydskap. Johannes 16 vers 20 sê, julle sal treur, maar julle droefheid sal in blydskap verander. Ek wil hê julle moet daarop let. Die Here sê nie, dit gaan nie seer maak nie. Die Here sê nie, nee, jy mag nie pyn ervaar nie. Hy sê nie, jy mag nie hartseer wees nie. Wat hy sê is, dit sal nie permanent wees nie. Jou droefheid sal in blydskap verander. Baie keer dink ons lewens lyk soos kruisigingsnaweek, waar daar Vrydag 'n doodse stilte was, die son hulle homself bedek het. Ek wil vir jou sê, daar gaan 'n Sondag in jou lewe uitbreek. Daar gaan 'n Sondag aanbreek in jou lewe waar daar opstandingskrag in jou lewe gaan deurbreek. God is die enigste een wat 'n kruis kan verander in 'n oorwinning. 'n Graf in 'n tuin, trane in lof. Ons sien as verbrande hout, sê die Afrikaners, maar God sien 'n kroon. Jesaja 61 vers 3 sê, om vir die treurenders in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word terebinte van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy heerlikheid. Vers 4 sê, en hulle sal die ou pynhope bou, die verwoeste plekke wat uit vroeër dae weer oprig en die verwoeste stede weer nuut maak wat woes was. God beloof sieraad in plaas van as. God verander nie jou omstandighede nie, hy herstel jou identiteit. Jesaja 62 vers 3 sê, jy sal 'n suurlike kroon wees in die hand van die Here en 'n koninklike tulband in die hand van jou God. Let op, hy sê nie jy gaan eendag een wees nie. Hy sê nie jy gaan miskien een wees nie. Hy sê nie, nee, maar omdat jy soms twyfel, omdat jy huil, omdat jy miskien onseker is, gaan jy nie wees nie. Hy sê, jy sal. Kry ek dit reg? Kom ons, ek moet dit skeef opsit. Jy sal 'n suurlike kroon wees. Julle, ek gaan dit nie reg kry nie, né? Want ek wil nou vir julle hier iets illustreer. As 'n koning, wanneer haal hy sy kroon af? Hy haal nie sy kroon af as dit winter is nie. Hy haal nie sy kroon af as hy huil nie. Hy haal nie sy kroon af as daar oorlog in jou huis is nie. Hy haal nie sy kroon af as daar omstandighede is wat buite sy beheer is nie. Hy bly 'n koning. Jy sal 'n sieraad wees. Jy sal 'n suurlike kroon wees in die hand van die Here. God haal nooit jou identiteit van jou af omdat jou omstandighede verander het nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, maak nie saak wat om jou gebeur het nie. Jy sal 'n sieraad, 'n kroon in die hand van die Here wees. Ons sien verdrukking, maar Jesus sien oorwinning. Johannes 16 vers 33 sê, in die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Hy beloof dat hy met jou sal wees. Hy beloof dat hy saam met jou stry. Hy beloof jou dat die winter nie die einde sal wees nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, as jy deur 'n winter in jou lewe gaan, onthou, maar ek sien verlies,
maar Jesus werk. Ek sien verandering, maar God berei my voor. Ek sien trane, maar God beloof blydskap. Ek sien as, God sien 'n kroon. Ekskuus julle. Ek sien verdrukking, maar Jesus het reeds oorwin. Wanneer die vyand vir jou sê, dis verby, wat is jou antwoord? Daar's hy. Ek het gesê ons gaan die volume optel hier teen die einde. As die vyand vir jou sê, dis verby, maar God is met my. Dit is so. En ek wil afsluit waar ons begin het. Winter verander baie dinge. In jou lewe ook. Dit verander nie wie God is nie. Dit verander glad nie wie God is nie. Dit verander ook nie wie jy in Christus is nie. En daar's nog een kroon waaroor ons moet praat. Toe Jesus op Golgotha gehang het, het hy nie 'n goue kroon gedra nie. Hy het nie 'n goue kroon op sy kop gehad nie, hy het nie 'n koninklike kroon op sy kop gehad nie. Hy het 'n doringkroon gedra. 'n Kroon van pyn, 'n kroon van vernedering. 'n Kroon wat ons eintlik moes gedra het. Maar deur sy genade het ons hierdie kroon ontvang. So as jy in hierdie week deur 'n winterstap in jou lewe, as iets gebeur om jou, onthou een klein woordjie en dit is maar. Ek is moeg, maar hoe sê die Here? Ek gee jou krag. Wanneer jy sê ek is alleen, sê die Here, maar ek is met jou. Jy sê, nee, hier gaan nie 'n uitkoms kom nie, hoe gaan ek deur hierdie ding kom? Die Here sê, ek maak 'n weg, maar ek maak 'n pad in die woestyn. As jy dink jy gaan dit nie maak nie, jou winter is te swaar en te moeilik. Maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Julle is meer as oorwinnaars. En ek wil vir jou uitnooi om te onthou wie jy is. En wie jy in die Here is.